Hallo, my name is Emma Fourie. Ek bly hier so by Mopilo en ek is 48 jaar hierdie jaar. So ek like kinders. Ek werk mooi met kinders. Ek is baie goed met kinders en ek spring as ons moet spring. Ek lê as ek moet lê. Ons doen al daai tipe goedes. Ek like baie kinders. Ek is so lief vir kinders en ek weet kinders is lief vir my. So ek kan opkook, ek kan mooi skoonmaak, ek skeef goedes rond, ek maak alles. Ek kook lekker kos en ek kan mooi bak. Julle sal vir my like. Mooi Emma, en sê vir my, hoeveel jaar met werk jy nou al? Dis nou 8 tot 10 jaar. Is dit? Ek het, ja. En vertel ons 'n bietjie van jou kos, wat se kos maak jy? Ek kan die mooi rys kook, lekker rys kook, ek kan die vleis in die oond insit en ek kan die diet kosies maak as jy tipe diet doen, ek kan dit ook doen, ek kan by die resepte ook mooi lees en doen, ek kan by die kospie, ek doen alles. Dis maar ek sê, jy sê bak, wat bak jy? Ek bak, die kinders moet hulle like die cupcakes en al, ek speel met die kinders met die flow, so ek is, ons doen alles met die kinders. En sê vir my, as die kinders is baie besig, kan jy saam met hulle besig wees? Ek ook, ek word besig met die kinders, hulle is besig. Ons lees boeke, ons doen alles wat hulle die kinders moet doen. Ok, ja. En as hulle buiten wil speel, kan jy gaan? Ek ook beter kan gaan met die kinders en ek kyk dat hulle nie by die gevaarlike dinge te speel en alles dit. En het jy al kinders gekry wat cheeky is? Ja, jy kry kinders wat een dag, miskien 1, 2, 3 dae, hulle hou nie van jou, hulle kyk na jou eers. So ek kan hulle by my breng, sonder my breng. 5 dae gaan ek, nee, hulle is nou weer reg met my. En jy sê, ek kan inbly werk vat? Ek kan inbly werk vat. En hoe groot is jou kinders en waar bly hulle as jy nou gaan inbly? My kinders hulle bly hierso by Popilong en hy is die laste born is 15, hy word 16. En die ander een is 22, so hulle kyk mekaar, hulle is nou reg, laat hulle heel kan by die huis bly. Ok, en hoe is jy, as jou hart is seer by die werk, praat jy, as jy kwaad is, wat maak jy? Ek praat gou, ek sê